Hoi, ons gaan weer kyk na limiete, maar limiete waar ons dan die L'Hospital reël toepas, maar wat ook in 'n vreemde vorm voorkom. En hier is 'n voorbeeld, as jy nou limiet, oeps, dat ek nog hierdie reg kry, 'n limiet van x neig na 0 van 1 minus 2x tot die mag 1 op x. Goed, ons noem hierdie die undeterminate vorm. Dit is maar soos daai 0 op 0 en oneindig op oneindig is ook undeterminate vorms, maar ons soek die ding, hierdie breuk in hierdie vorm, dat hy 0 op 0 of oneindig op oneindig is, anders kan ons nie L'Hospital se reël toepas nie. Nou die probleem met hierdie vorm waarin hy huidiglik is dat as jy die x 0 daar by die x insit, daar insit, dan is dit 1 minus 0, dan het jy 1, en dan as die ding neig na 0, die x neig na 0, en 1 gedeel deur iets wat neig na 0 is baie groot, so dat 1 tot die mag oneindig. Nou, hier is ook 'n undeterminate vorm waarin hierdie som is. Nou hoe mens dan hierdie ding oorbrug, is deur 'n paar dinge te doen, maar voor ek daarby kom, wil ek net 'n paar ander voorbeelde noem van die ander vorme waarin hierdie undeterminate ding kan voorkom. So jy het 1 tot die mag oneindig, of jy het oneindig tot die mag 0, of jy het 0 tot 0. As hy in hierdie drie, een van hierdie drie vorms voorkom, dan kan jy die volgende gebruik. Ok, so dan stel jy byvoorbeeld, okay, hier is fx tot die mag gx, ok, want kyk, hierdie fx is byvoorbeeld hier so die 1 minus 2x en die gx is die 1 op x, ok. So die som is in hierdie vorm, maar dan gee hy vir jou sulke antwoorde. Ok, nou hoe jy hierdie ding dan kan laat kry dat hy volgens die kriteria vir L'Hospital se reël kan inpas, is deur hierdie fx tot die mag gx te skryf as gx ln fx, of dan kan jy dit skryf as e tot die mag gx ln fx. Ok, nou goed, so jy skryf eintlik hierdie fx tot die mag gx, jy stel hom gelyk aan y, dis eintlik fx tot die mag gx gelyk aan y, en dan ln jy al twee kante, en dan het jy eintlik ln y is gelyk aan gx ln fx, en hierdie ene is maar net, daai hierdie ene, hierdie fx tot die mag gx kan jy skryf as daai vorm. So hierdie is gelyk aan, is seker nie reg daar nie, moet eintlik sê fx tot die mag gx is gelyk aan e tot die mag gx ln fx. Ok. Maar julle gaan nou sien hoe dit uitwerk. Maar die punt is, jy kan of ln y is gelyk aan gx ln fx gebruik, of jy kan dadelik daai fx gx skryf as e tot die mag gx ln fx. Dis maar partykeer gewoonlik om met hierdie ln y is gelyk aan gx ln fx te werk eers. Ok. So kom ons stel y is gelyk aan 1 minus 2x tot die mag 1 op x. Ok, kom ons ln al twee kante, dan het jy ln y is gelyk aan half ln 1 minus 2x, want jy kan ons die eksponent, oh, daar is nie half nie, is 1 op x, want jy kan ons die eksponent voorgooi. Ok, nou kom ons kyk nou, want nou, jy kan ons hierdie ding skryf as, kom ons vat die limiet eers van waar die x streef na 0 van die ln y. So is die limiet van x streef na 0 van die ln 1 minus 2x oor x, want hierdie ding kan jy nou so skryf. Ok, goed, nou as jy 0 daar insit, dan het jy 1 minus, dan het jy 1 en 0 op 0, dit gee nou, jy sien hierdie gaan 0 op 0 gee. Ok, so nou is ons nou in die kriteria van die L'Hospital reël. So nou kom ons diferensieer dan bo en onder, en dan kyk ons of ons hierdie limiet kan uitwerk. Dan is dit 1 op 1 minus 2x, maar dan moet jy nog in die ln funksie in diferensieer, en dan die enigste ding wat jy kan diferensieer is dan daai minus 2x, en dan sit minus 2 waarmee jy die funksie moet maal, En onder die x gedifferensieer is net 1. So dan het jy, as jy nou 0 in vervang, is dit 1 minus 0, hier is 1 minus 0, en is 1 op 1 minus 0 dan, en is net 1, en dan maal jy met minus 2, en is minus 2, en dan hieronder bly dit maar net 1, so dis dan minus 2, so die antwoord is minus 2, maar nou moet ons versigtig wees, want ons het nou die limiet van ln y uitgewerk, so ons moet nou kyk, okay, goed, ln y kan geskryf word as e tot die mag, ln y, of y, liewers y kan geskryf word as ln y, okay, y kan geskryf word as ln y, okay, so wat ons dan doen is, y, die limiet van x streef na 0 van y, is mos dieselfde as die limiet streef van x streef na 0, en dit is 1 minus 2 x tot die mag 1 op x, en dit is dieselfde as die limiet van x streef na 0 van e tot die mag ln y, okay, nou ons weet dat daai ding, as hy streef na 0, dan het ons mos nou hierdie antwoord, minus 2, dis nou hierdie hele som wat ons hier gedoen het, okay, so dan het jy e tot die mag minus 2, okay, ek hoop dit maak sin.